Is hy teruggegaan soos die storm van die oor, sy sal my My weer gedaan. My Later ek en jou sê, daai ken jy al op jou My weer gedaan. My weer gedaan. Soos die storm van die oor, sy altyd weer gedaan. Weer gedaan. Hy het my weer gedaan. Dit is tyd van my kind om hom te trou. O ja, weer gedaan. Hy het my weer gedaan. Deur die storm van die lewe, is hy altyd weer gedaan. Weer gedaan. Hy het my weer gedaan. Dit is tyd dat ek weer om hom te trou. O, weer gedaan. Hy het my weer gedaan. Deur die storm van die lewe, was hy altyd weer getrou. Weer gedaan. Hy het my weer gedaan. Ek is veilig as ek net op hom vertrou. Amen. Pastoor, harte open vir ons met gebed, asseblief. Onze Vader wat in die hemel is, Here, dankie dat ons vanoggend so by mekaar kan kom, Here. Dankie, Jesus, dat U vanoggend vir ons genade het op genade, Here. Here, ek bid vanoggend vir hierdie diens, Here. Ek bid vir die salwing, Here, die salwing wat die week is om te breek. Ek bid vanoggend vir pastoor Johan, Here. Raak tog sy tong aan met Asseblief, Here, uit die hemel uit vanoggend, Here. Ek bid vir die musiek, seën en salf vanoggend, Here. Ek bid, Here, dat ons vanoggend, Here, sal sing soos ons nog nooit tevore gesing het, Here. Dankie, Jesus, dat U getrou is. Dankie dat U ons deurgedra het deur hierdie week, Here. Here, ek bid so nou ook dat U engele al gade bevel Jesus naam. om te waak oor ons, Here. Asseblief, Here, in die naam van Jesus. Dankie, Jesus, ons prys U daarvoor met baie danksegging. Amen. Amen. Wat is julle broertjie nie die ene? So sal ek die prys. Ja, ek kan hom speel, maar ek kan nie met die gitaar speel nie. Ek kan nie met die, want die ding is vals ook. Ja, maar. Okay, kom ons sing nou net. Los maar. Ek sal nou maar eers moet kom. Ja, die jeugpastor. Ja. Eers. Ek kan nie kom leer kom Sit hom maar. maar af op hoor. Ja, Jy sal kan boeken. Dankie, mens. As jy Daar nou is kom nie speel. so ding dat 'n Maar mens dit nie is kan doen. Ja, pastoor Hardes gaan ook een van die dae vat. Ek sal jou met drie druk. Drie drukke, drukke is beter as niks drukke nie. Amen. Dankie vir die Roos. Kom ons sing lekker. Sal ek Amen. Halleluja. Nou, O, Here Koning. ja. So sal ek hier, Ja, ons het maar staan gaan. Waar is die volgende? Ek gaan nou nie onthou. 1, 2, 3. Hy is my. Hy is. So sal ek U prys. Oh, hallelujah. Halleluja, halleluja, halleluja. Dankie Jesus. Ja, Oh, hallelujah. Hallelujah. Al die lof en prys vir U is werklik geloof op prys vir U. Oh, goed is die guns en ons vrede gespendeer van sit tot sit. Dankie vir u teenwoordigheid vanmôre, Here Jesus. Dankie vanmôre vir ons huis, vir die Here, vir die nuwe Hallelujah, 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 I need you, Lord. I need you, I need you, I need you. Here, ons wil onsself vanmôre Here, ons wil vanmôre vra, Here, help ons, Here, dat ons leeg sal word, sodat ons gevul kan word deur U, Jesus. Ag, Here, baie keer dink ek, Here, U draai amper die aangesig weg, Here, want Here, as ons geskit word, Here, van die wêreld ons uit ons uit. Here, ons is nog so gevul met die vlees, Here. Vul ons vanmôre met U Gees, Jesus. Here, ons weet vanmôre nie, Here, wie van ons staan volgende Sondag nog, Jesus. Maar dat ons nou sal regmaak, dat ons ons nou sal skik om ons gevul te word. In Jesus naam. Ja, my God en Vader, dat ek my die ding wat verby is sal vergeet en sal my uitstrek na dit wat voor lê, wat heerlik is, wat heilig is. Dankie, onze Vader. Dankie, Jesus. Dankie, Jesus. Kom ons bly in die aanbidding vanmôre. Is daar iemand wat vanmôre getuig het? Ja, ek wil iets sê, definitief. Groet geseënes van die Here in die wonderlike naam van Jesus. Die Here wil vanoggend vir julle vra. Hoekom kyk julle angstig rond? Waar sy salwing is, daar werk hy. Hy het nie 'n orkes nodig om te werk. Dis wat hy daar vir my gesê het. Hy het nie dit nodig nie. Hy het nie jou en my nodig nie. Ons dink ons is smart. You are not smart. Ons is nie smart nie. Ons het Jesus nodig. Ek het gister met 'n vroutjie gedeel. Toe sê ek vir haar, hierdie tannie kan vir jou niks doen nie. Ek kan net vir jou bid. Ek sê maar die enigste een wat vir jou kan help is Jesus. Gaan sit maar by sy voete, want dit het tyd geword. Almal wil gebid wees. Jy's moeg gebid. Wanneer gaan jy na jou binnekamer toe en wanneer gaan jy tyd maak om persoonlik? Dis so waar. Vra Bert, jy is nou die dag gedoop. Hy praat self met die Here. Hæ? Waar is ek en jy? Hoekom is ons so lui in die godheid? Jy wil niks doen nie. Vra jy vir jou om 'n werkie te doen, jy wil dit nie doen nie. Jy ruk jou op. Moenie lui wees in die huis van die Here nie, hoor. Ek gaan vanmôre is ek julle moeder. Luiheid is van die duiwel af. Is waar, is Jy wil nie werk nie, jy het nie geld nie, jy het nie kos nie. Is die waarheid. Hoekom? Want jy wil nie werk nie. Is die waarheid. God het ons twee hande. Twee voete gegee. Amen. Luiheid is van die duiwel af. Yes. Kan jou nou sê, jy beter vinnig regkom. Waarheid. Weet jy, God het nie 'n orkes nodig nie. Yes. Hy het nie hom nodig nie, hy het nie hom nodig nie. Hy het ook nie hom nodig nie. Daar was nie sulke goed in die tyd van die Bybel. Ja. Toe ons hier begin het, niks nie, maar die salwing was. Bybel. Amen. Halleluja. In die tyd van die Bybel, wat het hulle gehad? Palmtakkies. En geprys en gekoordam sonder musiek. Ja, amen. Ek hoor ons moderator het gegaan, Pastor Marius het gegaan Israel toe. Hy koordans, hy blomme uit die pad uit, daar is nie een musiek in. Huh? En ek wil jou iets sê, die Here het my 'n nik gegee. As ek agter hy dromme inklim, ek het nie 'n gitaar nodig nie. Ek het ook nie vir hom nodig nie. Nee. Ek gaan op die oor van die salwing van die Heilige Amen. Gees. Halleluja. Ek sal 'n hele kerk lei met daai ding. Yes. Amen. Huh? Waar? Jy moet wil. Yes. Maar as jy lui is en jy wil nie werk nie, gaan jy nie eet nie. Yes. My pa het gesê, my kind, jy werk in die tuin, jy was die karre. Ek. Ek moes na sy bokke gaan kyk het as hy soontoe gegaan het sy skape. Alle werke in die huis gedoen geword het. Daar was nie so ding soos lui in die huis nie. Ek wil julle baie mooi vra, julle kinders van die Here, van die kerk. Moenie 'n lui huid op koppie op jou koppie hê nie, hoor? Jy gaan nie eet nie, jy gaan nie drink nie, jy gaan nie slaap nie. Halleluja. Yes. God hou nie van lui Hy haat mense. dit. Hy haat luiheid. Hy haat ongehoorsaamheid. Yes. Ja. Ek het my stikkend gewerk. Is ek dood? Nee, sonder ek kerk Yes. op aandag. Yes. Ek is amper 70 Ja. en hier is mannetjies in die kerk wat jonger as ek is. Hulle het nie krag nie. Ja. Ek vra vir jou baie mooi. Begin by God, want weet jy mense kyk na ons. Dis waar. Hulle sê jy's 'n kind van die Here, maar jy kan nie werk nie. Dit is 'n skande man. Dis 'n skande vir God se kinders. Kom laat ons regkom in die Here, ou nie. Yes. Kom laat ons regkom julle. Yes. Ons moet regkom. Ek is die moeder van die kerk en I'm going to tell you people, Ja. jy gaan regkom. Regkom, ja. Jy gaan regkom. Yes. Weet jy? Man, toe ek daai dromme se stokke vat en ek speel, toe voel ek is die krag van die Here. Yes. Amen. Is asof die Here net dit vat en woep, daar gaan hulle. Daar gaat het. Nee, ek het nie mense, ek is jammer man as jy Ja. nie wil kom, jy kom nie hier nie. Jy wil nie speel, jy bly maar daar man. Jou saak, ja. Ons gaan maar hier aan ons dien die Yes. Here. Yes. Want ek gaan my laat onderkry nie. As ek dink baie aan ouma Anna. Daardie tannie het vir my geleer, sy loop uit Montiebert af. Sy het daar agter gesit. Sy het kerk toe gekom. Niks het Een ding van daardie tannie, sy het haar tiende gegee. Ja. Sy het nie baie gehad nie. Sy het haar volle tiende gegee. So waar. Kom ons leer by ons mense wat vooruit is. Kom ons leer. Ons is mos nie esels en donkies nie. We have ears. Ons het Ons hande. kan, ja. Ons is gesond. Kom ons werk dat die sweet ons aftap. Amen. Vanaand skrob ons ons weer. Ja. Yes. Maar kom dat ons moed skep. Die Here sê vir my net daar waar ek staan. Hy is nie verleë oor 'n orkes nie. Sure. Sy salwing is wat Belangrik. die jukke breek. Yes. Sy het onder die salwing gekom. Yes. Ons die Here sê julle gooi julle laat julle maklik onder die bus gooi. Hy sê vir my daar, "Oeg, julle raak hom gou op julle nerves nie onder die buste in." Dis verkeerd julle. Yes. Ons moet opstaan en ons moet die Here dien. Ja. Yes. Man, die Here sal op die regte Tyd, tyd ja. al hierdie goed reg kry. Amen. Op die regte tyd. Ons is te haastig sê die Yes. Hy sê ons moet wag tot hy die bou van die hy die week vir my gesê, julle sal wag tot julle sien die geld het Ja. gekom. Yes. Hy sê julle sal wag tot ek vir julle deurkom. Hè? Ja. Ons moet wag. Hy sê julle moet geduld hê. Ek sal die werk doen. Sure. Amen. Ek wil net gou aansluit by Suster Selma. It's easy to talk, but it's hard to walk. Ja. Hou nie weer. Wanneer was dit? Donderdag aand. Toe vat Suster Selma hoor gou mooi. Eers maak sy hier skoon hierdie jaar. Toe vat sy my karre, toe was sy my karre. Van die karre toe gaan sy na die stuk grond toe. Want ons het met jong mense, ons het mense maar hulle sê sommer reguit Hulle is ons klaar werk in die afgetree, son hulle is nie. op pensioen. Pensioen, pensioen, pensioen. Ons werk in die son nie. My vrou wat In die amper son, op 70 pensioen, in die son afgetree. het sy daai werk gaan doen. Hoor gou mooi, God gaan nie vir jou wag nie. Is dit waar En ook nie vanmôre? ek nie. God gaan nie vir jou wag nie, kind van die Here. Yes. Ek sê weer vanmôre wat Suster Shelma gesê het. Luiheid is uit die put van die hel. Yes. Weet jy hoe voel ek? Ek het so seer. Ek weet ek kry elke dag 20 houe by die skoolhoof. My boude, ek kan nie loop nie. Ek sit hier, ek sê, Here, het ek so sleg geraak? Hoekom vat ek nie die graaf nie? Maar ek probeer maar kry dit nie reg nie. Sy vat die graaf, sy Ek maak doen my skoon werk nou. self. Ek sê vanmôre weer, begin iets doen. Ek gaan vanmôre, terwyl Suster Shelma gaan ek daaroor praat. Ek het gewerk 7-7 by Goodyear, ek was elektriesien. Elektriesien speel jy werk. Jy doen fisiese harde werk. Yes. Dan kom ek van die werk af. Want ek nagskof gewerk, dan daar 'n ding gebreek, het ek deurgedruk van gisteraand 7 uur af. Vandag het ek het nog deurgewerk deur die dag. Ek kom 4 uur by die huis, pastoor Marius Diedriks bel my, hy sê broer, hy bel my 3 uur die oggend. Dit sneeu binne in Ceres, dit sneeu. Hy sê vir my broer, daai jong man wat verlede week gekom het, hy het sy vrou vreeslik geslaan. Wil jy nie gaan kyk nie? Ek sê pastoor, jy gooi my bos nou vir die leeu's. Ja, dit is wat hy Hy sê broer, ek sit op Wall Street, jy wil mos vir die Here werk, gaan doen jou werk. Ek staan op, ons gaan in die koue en die Here help ons. Ek het gewerk en van die Here Saterdagoggend het ek my grasmasjien gevat, agter in my kar gelei. En ek het gery en ek het die gras gaan sny by die kerk. Ek het die banke gaan skoonmaak, ek het draad getrek vir die speakers, al daai goeders, die klankstel. Ek het die Ek het dit uit my pastoor se sak. vloere gewas. Suster Shelma, die Haar klere pastoor sy gestryk. vrou, sy vloere gewas, haar klere gestryk. Hulle Vandag, as ek die pyn kry nie, dan werk dit nie. Man, jy werk nie vir my nie, jy werk vir Wat die wil jy vir Here. die Here doen? Amen. Niks vir die Here Is doen dit nie. waar van Amen. Amen. Prys God, mag die Here ons help. Amen. Dat as ons skrik, dat ons wakker sal skrik. Yes. Ek vra vanmôre, het jy hierdie week een persoon genooi na die huis van die Here? Ja. Ek het genooi, ja. As jy genooi het, prys Ek het God. ook genooi. maar As jy nie genooi het nie, skaam jou. Ek het ook genooi. Want is jy gedoop? Is jy iemand Ja. wat nie gedoop is nie? Wat sê God se woord? As jy gedoop is, gaan en gaan maak disippels. Amen. Ja. Ek wil 'n ding vanmôre sê. Gelukkig so. Baie wil vir die Here werk. Maar as jy nie arbei vir die Here nie, los. Yes. Los. Jy gaan die werk van God gaan jy verongeluk. Amen. En ons almal wat hier sit, Pastoor Hardes, ek, Oumi, almal van ons is veronderstel om siele vir God te wen. Het is. Yes. Kom ons skrik Maar ek het wakker en ons iemand doen genooi, iets maar vir sy die het nie Here. gekom nie. Amen. Prys die Here. Broer, jy wil getuig. Of suster, jy wil getuig. Amen. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Amen. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. Holy, holy are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? Naam Pastor Hardes. Ek groet die blomtuin van die Here Jesus Christus. Ek weet ek wil vir julle sê die Here is goed. Man. Amen. Amen. Never mind wat 'n mens deurmaak, hy is altyd daar. Hy is daar, ja. Hy is altyd daar by jou. Het maak nie saak of jy deur lyding gaan, siekte, deur swaarheid, deur enigiets wat jy gaan. Ja, Here God Jesus. is altyd Hy getrou. bly getrou, ja. As niemand soos hierdie God nie. Jesus. Jy weet pastor praat van iemand nooi. Ek het my niggies wat ek baie jare laas gesien het, pastor, hulle ouma het vir my groot gemaak. En my een niggie stuur my 'n boodskap, sy sê vir my, Thelma, wie hoe lank soek ons na jou? Ek was 14, 13, toe ek was baie stout soos gesê. Toe word ek weggestuur na inrigting toe. En ek ontmoet my ma en pa vir die eerste keer op die ouderdom van 22. Maar ek wil vir julle vertel, die Here is die Here. Amen. Ja, Daar is amen. niemand Ja. soos hy nie. Daar is niemand soos hy nie. En jy weet, ek het in Bishop Blywes groot geword in die skoolstraat. En my een vriendin, Tina, ek en sy was baie close. Ja. Samen. Ons het saam in die Rio Hotel in die Elsies gedans. En sy stuur my 'n boodskap, sy sê vir my, Thelma, Berenice het jou nommer vir my gegee. Sy vra, hoe gaan dit? Ek sê, nee, het gaan geseën deur die genade van die Here. Yes. Ek wil vir julle net vertel, dit is maatjies wat ek in skool gegaan het. En hulle het 'n groep geopen. All buddies from school. Is die groep se naam. En weet pastor, die Here is so goed. Ek kon hulle bemoedig met my getuie op die groep. En ek vertel vir hulle hoe die Here my siel gered het. En my een maatjie sê vir my, Roy sê, Thelma, dien sy die Here? As ek sien vir jou, sê hy vir my, sy was verskriklik stout. Weet pastor, dit was vir my niks om op 'n double story se dak te klim en te spring van my dak af nie. Dit het ek gedoen, pastor. Ek was verskriklik, het baie pak gekry. Jy weet maar die Here is so goed. En toe kon ek almal bemoedig op daardie groep en die een vriendin van ons sê, sy twee dogters, Pastor Hardes wat op drugs is en sy weet nie meer wat om te doen nie. Oh, Here Jesus. En jy weet, toe kon ek haar getuie gee van my seun, wat 'n gangster was. Wat drugs verkoop het. Ja. Wat die Here gered het. En ek vertel van wat 'n verskil het die Here gemaak. En Tina sê vir my, "Joh, Thelma, sy moet Bishop Blywes toe kom man, want dit lyk vir my die Here het jou wonderlik gered." Ek sê vir haar, "Weet jy wat? As ek dink ek kom uit 'n moslim geloof uit, ek sal nie die Here los vir niemand. Amen. Yes, waarheid. Nie eens vir my man nie. Nie eens vir my kinders nie. Want die God het 'n mooi werk. Ja, hy is jou wakker, hy is jou man. Ek weet die Here, ek sê altyd as ek getuig, as ek die Here het my aan my twee voete gevat, toe skud hy my. En toe hy my skud, toe skud hy alles uit. Hy het gesorg dat niks terugbly nie. Hy het gesorg dat daar nie drank in my lewe bly nie. Hy het gesorg dat daar nie drugs in my lewe bly nie. Dat is die God wat ek dien. En ek het nog nooit teruggekyk Is die op my waarheid, is die Ek waarheid. onthou eendag het ek teruggeval, juffrou. En ek begin te drink. Ek het sterk drank gedrink sonder chaser. En dan my kinders, hulle is opgeskool. Nou ek het elke oggend, dan bid ek vir my kinders voor die skool toe gaan. Nou my meisiekind, sy is 37, sy is my baby. Dan sê sy vir my, why don't you pray for us anymore? Slaan ek die kind. Elke oggend het sy daai woorde geuiter. Why don't you pray for us anymore? You used to pray for us in the morning. You used to ask God to guide us at school. En weet een môre slat ek haar nog so. En my seun staan op en hy sê vir my, Mommy, why do you hit her? She's talking the truth. Hè? Ja, dis nie waar. Ek wil vir julle sê, toe gebruik die Heilige Gees my kinders om my terug te bring. Weet jy, ek val hy môre op my knieë en ek bid, ek sê, Here, vergewe vir my. Toe gebruik God my kinders om my terug te bring, pastor. Dis wat hy doen. Jy weet, soms keer as 'n mens uit die baan uitloop, Hè? ons is nie volmaak. Jesus. Ons almal streef na volmaaktheid. Ja. Maar ons wil julle sê, die dag Ja. toe ek op my knieë val en vir die Here vra, dat hy my moet help om terug te kom, het ek nooit weer my lippe aan drank gesit. Dankie, Here Jesus. Tot vandag toe kan ek getuig en sê dat die Here is goed. Ek wil net vir julle bemoedig met hierdie psalm. Jy weet, wanneer die stryd is kom en die probleme kom, dan is dit my psalm. Jesus. Psalm 121. Die opskrif sê so mooi, 'n bedevaartslied. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy kan jou voet nie laat wankel nie. Jou bewaarder kan nie slymer nie. Kyk, die bewaarder van Israel slymer of slaap nie. Die Here is jou bewaarder. Die Here is jou skaduwee aan jou regterhand. Die son sal jou bedags nie steek nie. Ook nie die maan by nag nie. Die Here sal jou bewaar vir elke onheil. Jou siel sal hy bewaar. Die Here sal jou uitgang en jou ingang bewaar van nou af tot in ewigheid. Amen. Dit is my 'n psalm wat ek baie voor lief is, en Psalm 91. Want as ek dink, wanneer die stryd en die probleme kom, kan ek my oë net na God toe Op, opslaan. kyk net op. kyk En net op. hy is die een wat my bewaar en die Amen. Here seën. Prys die Here. Seën haar, Here. Seën haar, seën haar. Rustig, rustig, rustig. Môre almal. Goeiemôre. Ek was Vrydag amper in 'n vreeslike avontuur. Daar is so 'n familie wat ek eenmaal 'n maand Fruit and Veg toe ry Parel toe. Want dan gaan koop ons nou kos, want dit is goedkoper daar as hier. Jy weet, jy kry nou groot massas. Ja. Ons ry lekker hier op, ons gaan na die mall toe, alles is fyn. Ek doen my dinge daar. Ons gaan na Fruit and Veg toe, alles is fyn. Maar toe ons uitry met my ou karretjie, toe gaan die linkerwiel klik. En iemand sê agter vir my, meneer, jy het 'n pap wiel. En ek ry. Nou weet jy is nervous, want ek wil Ja, my boot van my kar kan nie oopmaak nie. Ek moet hom eers oopmaak om by die, ek moet hom laat regmaak om by die spaarwiel uit te kom. Jy weet, verstaan jy? Dis net ek met een wiel. So groot spyker, 'n skroef in die wiel in. Ek het gestop langs die nursery, daar so 'n plantplek wat plante verkoop. So groot spyker. Nou staan ek. Nou is daar twee ander mense saam met my in die kar, né? Nou wat nou? Nou ry ek gelukkig, nou sê hulle hier is 'n garage net hier op. Ek ry stadig met die papwiel, hy's op die ring. Tot by die garage, hulle pomp hom. Hulle sê nee, nou moet jy omry tot by 'n Tiger Wheel, iets 'n bandplek by die mall. Toe ek daar kom, toe sê hulle vir my, nee meneer, ons doen nie die goed nie, jy moet na Dunlop toe gaan. Nou is dit af in daai hoofstraat van die Parel en die karre is enorm. Nou gaan jy stadig aan. Gelukkig tot by Dunlop. Toe sê die ou vir my, ja, kom ons sit twee nuwe wiele op. Toe sê ek, ja, weet ek, op wat kos dit wiel, dis nou duur. Gelukkig was daar geld in die rekening, dankie tog, halleluja. En ek bedoel, ek sit op, ja. Maar ek, en wat hy toe sê, die wiel, ek het dit nie eens geweet, jy weet, onderwysers is dom goed, ons weet van alles wat die geld maak. Op die, langs die rim, kom die lug al uit deur die tyre. So oud is die tyres. Ek het dit nie geweet nie, maar dis wat gebeur het. Maar gelukkig, twee nuwe wiele aan die kar. Dankie, en ons kom by die huis. Amen, prys Maar as die die Here. spyker nie in die wiel was nie, het ek nie die gesien. Ons kon 'n ongeluk gehad het as die wiel nie was. Amen, amen, amen. Anyway, dankie tog, dit was die spyker. Die spyker het my gehelp om te sien hier is nou 'n probleem, want die ou sê vir my die lug kom al deur die tyre. Jy weet. Maar dis baie goed die Dunlop mense. Dis baie. Amen. Onderwysers is onnoosel, ek kan vir julle alles vertel van goed wat nie help nie. Hoeveel koppe gewaai het by die Frans revolusie, jy weet, ek kan dit vir jou sê. Kan ek maar Asseblief. Ek wil net gou-gou aansluit by die broer. Jare terug, toe gaan ek en suster Selma op vakansie. Ons haak die karavaan, ons sleep hom. Sy vra vir my, hoor jy, ek kyk na die wiele, ek sê ja, Die ek tyres kyk, van die karavaan. ek kyk, en kyk aan nou, hulle lyk alright, hulle is almal rond. En ons ry, Naby ons gaan, Moorreesburg. in daai tyd ry ek nog, ek speel nie. Ons is daar deur daai pas daar voor Moorreesburg, Naby ons pas nie, Moorreesburg. maar ek stoot oop nie. Want tyd wag nie vir jou nie, jy moet wag vir tyd. En toe ek in Moorreesburg gaan, daar verby die Spar, ry mos, daar kom jy by die stop voor, Ja, hy ja, 34, daar daar is is nou hier 'n om. robot op Ah, dink ek. Weskus kant toe. En toe ek aankom, toe hoor ek, hey, iets klap lekker hier agter hier. Ja. Daar gaan die een wiel van die Karavaan karavaan. heel gegaan. En ek ry en ek stop op die naaste plek wat daar parkering is, stop ek. En ek laat die mense kom. Selma sê dat hulle kyk na die tyres. Ek sê ek het mos gekyk. Al twee tyres. Sy sê kyk na die agter. Hy sê nee, kyk hierso. Al twee. Die goed is die seil kom al uit. Nou lyk my jy het ook gery dat die seil moet uitkom. Ons het hom getap tot die laaste toe en toe kon hulle vir my nuwe tyres opsit. Hoor daar. Dankie dierbare. Amen. Op my weer voordat ek kom hoor ek elkeen. En daar die mooie naam van ons koning Jesus, u weet vir my altyd vanmôre goddelik voorreg om in die huis van die Here te kan wees. Ja. Ek vanmôre terwyl ek besig is in die kombuis en kom so baie goed deur my gedagte. En ja, julle wat mos nou weet, ons het twee seuns. Xavier en Edwin, en ja, hulle was al hier, die wat hulle nou al gesien het, ja, weet wie hulle is, pastoor hulle almal. En maar so praat ons mos nou elke week, praat ons oor kerk toe kom en so, en vanoggend het sy pa weer, Xavier was in die huis gewees, en sy pa het ook weer baie ernstig met hom gepraat, maar weet pastoor, dierbare suster Selma, wat by my kom is, jou bekering is 'n persoonlike saak. Om die Here te dien is 'n persoonlike saak. Ja, ek weet, dis ons as ouers se plig om te kon sien dat ons kinders in die huis van die Here is. Maar dit is groot kinders. Dis nie kinders wat 'n mens meer by die hand kan vat. Pastoor dierbaar is en sê kom ons gaan nou op na die huis van die Here, en ons kan nie met hulle meer beklei slaan stry en beklei nee. Dit is nie, ja nee, dit het gehoor vanoggend gesê. En wat toe net by my kom, ek sê vir die vyand, maar wat ek vanmôre weet is ek in my huis, ons gaan die Here dien. Weet dierbaar is, en ek sing daar die koortjie en ek kry so tevredenheid in my hart. En ja, en ek sê vir die vyand, jy kan nou maar met al jou taktieke kom en alles probeer, maar ek weet, my God, pastoor Hadders, hy bly dieselfde. En ja, en ek dink, ja, en terwyl ek nog so aangaan, en kom die koortjie by my dat, het ek jou al ooit in die steek gelaat? Suster Selma, die geld van die bou van die kerk, hy het ons nog nooit in die steek gelaat nie. Terwyl my oudste seun die dag gefonnis word in die kant van Malmesbury streekshof, weet en hy vir my sê dat mamma, as ek daar kom, gaan ek net een ding doen. Nou die een ding wat hy gaan doen is hy gaan sy lewe neem. En ek gaan daar een kant toe en ek praat met my Jesus. Yes, Lord. En onmiddellik, waar ek nog altyd wag op die Here, antwoord die Here my onmiddellik daai dag. En ek gaan terug na my seun toe en ek sê vir hom, weet dat die Here sê vir my, soos hy vir Daniël in die leeukuil bewaar het, so gaan hy jou bewaar. Ja. Weet, en ek aanskou pastoor dat daar gebeur iets in daardie kind. Weet, en hy's Malmesbury gevang in 'n medium A toe. En kom ek sê vir julle, baie dinge het kon met daardie kind gebeur het. Hulle het geprobeer. Maar dan kom die Here en hy sê, ek sal jou bewaar. Soos ek vir Daniël. Ek sê nou die dag pastoor, getuig ek by iemand, daardie man van my was nie maklik nie. Daar sit hy. Suster Selma, om my Anna het baie gepraat by Daai was nou regtig, daai was om my Anna se. Kyk, die anders was ook, maar Karoos was ook een van hulle. Weet jy, dan gaan ek saam na die huis van die Here. Dan as ek terugkom, dan is my deur toegemaak. Dan lê hy wakker. Pastoor, dan lê hy wakker, dan gaan klop ek by die kamervenster. Dan is Edwin so opgeskode seentjie. Dan kom maak hy vir mamma die deur oop. Dit is wat die vyand weet van daai kind. Dis hoekom hy hamer net op hom. Maar die Here, hy bly die Here. Hy bly getrou. En ek glo binnekort dierbaar is. Ek bid, ek beklei nie. Ek bid tot my Jesus. En ek weet op die regte tyd, Pastor Adel, dan gaan ons in 'n ry soos 'n trein hier instap. Prys die naam van die Here. Ek roep vanmôre vir Edwin. Ek roep vir Xavier op hulle staanplek in die huis van die Here. Mag die Here dit verhoor. Ons roep hulle in Roep hulle in Jesus naam. Jesus naam. Prys die Here, Christen. Prys God. Halleluja. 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 Here, ons prys U. So waar hoe die Here mens beskerm. Ek wil net voordat ek wil sê wat ek wil sê, wil ek net sê soos jy nou gepraat het broer van jou band. Daai spyker het gelyk soos 'n probleem. Ja. Maar was daai probleem nie daar nie, kon dit op die pad huis toe Yes. gaan. En dit is baie keer wat gebeur. Die Here bring goed op ons pad en dink ons altyd nou is dit dan. Ons moet baie keer net stil raak en sê Here, is dit nou vir my 'n waarskuwing wat nou met my gebeur het of is dit nou iets sleg? Maar weet julle nie, ons dien hy soos God wat leef. Dis waar. Ek is maandag ek is in die bad, maar ek skeer eers my beenhare en ek is klaar met my beenhare geskeer en gewoonlik dan spoel ek eers die bad uit en dan stort ek, maar nou is ek haastig van natuur. Ek druk toe nou nie die prop want hy druk so oop en ek druk hom oop en die water is uit, maar is nou seeperig mos nou die water. En ek gaan daar staan in die stort toe en daar val ek Ja, jy moet agteroor. besorg my kind. Ek val hy stortgordyn en alles saam met my af. Maar toe ek val, toe ek het gedink ek het spieël getref met my kop, want iets het so geklink soos 'n spieël wat geraak. En toe die oomblik wat ek die grond raak, toe vlieg ek onmiddellik op. En ek is toe nou bang dat vir hersenskudding of iets en ek hou net my kop vas. En ek sê net, Here asseblief help my. En ek voel, dit is verskriklik, my nek en my skouers. En ek kyk toe so en ek sien maar die spieël het nie gebreek nie, maar toe wil ek nie my kop los nie, want ek is nie seker wat het het my skedel nou gekraak of wat. En ek hou vas en ek bid, maar ek is absoluut onder die salwing van die Here, soos ek bid en ek vra, Here, help my. Ja. En ons die ding op. Ja, dis waar. Julle, toe ek my hande los, toe maak hier my kop niks. Hey, hoor daar. Al die pyn is hier nie in my nek en my skouers. Dankie Jesus. En soos jy sê, baie keer antwoord die Here onmiddellik. En baie keer moet ons wag. Maar ek wil net sê, ek is so dankbaar. Jesus. So dankbaar. Lank of nie lank. Ja, kort, ja. Die Here antwoord. Dis waar, my Amen. Prys die Here. Jesus. Ons kan sommer aangaan met Ja. Môre staan op jou voete. Amen. Staan op jou voete. God sê vanmôre, staan uit uit buitekant. Amen. Maak jou voete wyd oop vanmôre. Staan in die Godheid. God sê vir my, die duiwel wil jou sif. Ja. Die duiwel het 'n plan om jou te laat val, dat jy nooit weer sal opstaan nie. Maar God sê vanmôre vir jou, vergeet die dinge wat agter is en strek jou na die dinge wat voor is. God sê vanmôre, steek jou hande in die lug vanmôre en vat vanmôre wat God vir jou wil gee. Want God sê vanmôre, jou oë is op 'n mens, op jou omstandighede. Maar God sê vanmôre, ek is die God wat groter is as jou omstandighede. God sê vanmôre vir jou, keer terug na jou eerste liefde en ek sal jou optel en ek sal jou seën en jy sal vergeet die dinge wat agter jou is, sê die Here van die heerskare vanmôre. Skep moed vanmôre, sê die Here, ek is met jou tot die einde van jou lewe. Maar keer terug na jou eerste liefde. Soek hom soos jy hom gesoek het, sê die Here. En ek kom deur vir jou soos 'n rukwind, sê die Here. Ek maak vir jou deure oop wat toegemaak was, sê die Here. Sit jou voet in die water in die geloof en beweeg, sê die Here. En ek maak vir jou deure oop, sê die Here. Hoor die woord van die Here. Jy sal kom getuig hier. Maak ek vir jou deure oop, sê die Here. Prys God. Halleluja. Hardes minnaar, staan op jou voete, sê die Here. Halleluja. Here, ons prys U. Steek jou hande in die lug vanmôre. Jesus. God sê, waaroor twyfel jy, my kind? Jesus. Waarom skop die duiwel jou voete so maklik onder jou uit? Waarom twyfel jy oor wat ek vir jou gedoen het? God sê, hoekom is jy soos die Israeliete wat sit en murmureer terwyl jou mond vol van kos is, sê die Here. God sê vanmôre, word dankbaar oor dit wat ek vir jou gedoen het. God sê vanmôre vir jou, gee die saak vir my, sê die Here. Hou op beklei, sê God vanmôre. As jy oorgee, sê die Here, sal ek vir jou stry. En jy sal weet dat die God Almagtige met jou is, sê die Here vanmôre. God sê, jy vra, waar is die salwing? God sê vanmôre, jy soek my nie meer soos jy my gesoek het nie, sê die Here. God sê, hou op murmureer, sê die Here. Kyk op en roep dit wat nie bestaan nie, asof dit bestaan, sê die Here van die heerskare vanmôre. God sê vanmôre vir hierdie gemeente, kom op julle standplek, sê die Here. Wees lief vir mekaar. God sê, jy het 'n optrek gees in jou. God sê vanmôre, dit is heksery. God sê, as jy oor jou vinger geslaan word, dan sê jy ook, ek sit nou hier, maar dit was laaste keer wat ek hier sit. God sê, oppas. God sê, die duiwel begeer om te sif. As jy uit is, as jy uit, sê die Here. God sê, terwyl jy in is, soek my met alles binne in jou, sê die Here van die heerskare vanmôre. Amen. Prys die Here. Prys die Here. Kan ek net nog Asseblief, liefie. Ek sê goeiemôre aan al die broers en susters. Julle moet nie twyfel in die Here nie. Kom ek sê julle vanoggend, ons het nie musiek gehad vanoggend nie, maar sit Selma, dit is so waar dat jy sê dat die salwing verbreek die juk aan. Ja, dis waar. En ons moet net leer om onder die salwing van die Here te leef. Absoluut. Terwyl pastoor vir broer Morris profeteer, né? Ek weet nie of jy dit voel nie, maar ek ervaar die teenwoordigheid van die Here. Amen. En ek wil vir jou sê vanoggend, broer, nou moenie ligtelik opvat nie. Dat wat ja, is waar. Keer maar terug, wees die minste. En vertrou maar op die Here. Verneder jou onder die kragtige hand van God. Amen. Yes. Hy sal jou verhoog. Op die regte Op tyd. sy tyd, ja. Op sy tyd, nie jou tyd nie. Pas op. Moenie uit die baan uitstap. Soos hulle vanoggend gesê het nie. Want as jy die baan uit gaan uitstap, dan het vir jou moeilik wees. Moenie as daar profesie uitgaan dit middag. Middag, ja. Ek wil jou sê, as jy nie vanoggend die salwing kan ervaar nie, is daar iets fout Fout met jou, ja. As jy vanoggend hier sit en jy dien die Here al 25 jaar en jy kan nie ag slaan op 'n waarskuwing nie, is daar fout vir ons. Daar is, ja. Definitief. Ons is nie verhewe bo God nie. Ons is nie verhewe bo 'n pastoor of 'n mens nie. Wees waaksaam, kinders van die Here. Dis waar wat pastoor sê, die duiwel begeer om te sif in die Here. Soos nog nooit tevore nie. Dis wat hy op En dit is omdat die groot deurbrake. Baie groot is aan die Yes, as aan die Here. Kom ons raak kom. Halleluja. Wanneer daar sit ons bietjie om die kerk gaan loop hier aan die buitekant of 'n baksteen gaan lê. Wanneer laas het ons die Here geprys vir die bou van die kerk? Ons kan maar gerus 'n bietjie vanoggend die Here prys. Die bou van die kerk. Die bou van die kerk. Môre en broer Roos hartepaal om die kerk, nuwe kerk en roep die nuwe kerk se geld. Amen. Gaan in die genesing van die Here, prys die Here. Halleluja. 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 Sit er gaan met die tamboerijn agter hulle. Gaan met die tamboerijn agter hulle, prys die Here. Halleluja. Amen. Prys die Here. Prys die Here. Prys die Here. Prys die Here. Almal wat kan gaan, kom ons gaan vanmôre. Prys die Here, broer, sit eers net gou af. Ons kom nou, prys God. Halleluja. Prys die Here. As jy nie lam is, as jy kan kom. As jy nog lewe, kan jy lewe nog almal. Gaan stadig, hoor. Stadig maar nie. Ek sal nog net weer aan. Ja, ek sit hier daar. Maak die katte. Ek gaan net toe maar 'n bertjie vir die katte, my kind. Hoor. Ek het so rond hier by die voet. Dan is soos die pedal wat my gestamp het. Ek het nooit notisie afgevat nie. Toe sê my vriende, dink vir my maar dit is rooi daar so om en dan is dit sien nou salf gegee. En weet jy daarvan, hy salf het pyn hierdie been so wat hy trek nou die gif seker nou uit. Dis die trek self seker. En dan is net so 'n bietjie olie wat in is. Sy sê is Ja, olie. baie baie hy sê eintlik moes dit gel gewees het, maar van die smelt het nou olie geword. Sy sê ek gebruik vir spinnekop buite en sulke goeders. Ek het spinnekop byt gehad wat so 'n merk gemaak het. Ek dink want hierdie been het ek gorrelroos gekry. En toe kry ek, toe dink ek maar wat ek gorrelroos en die kant het. Dit is pynlik. Gorrelroos. Sê ek, dan kan ek spinnekop. Sê ek my daar aan die blou. Prys die Here, prys die Here. Bertie wag vir ons. Hy gaan sy getuie bring vanmôre. Kan jy ooit sien dat God 'n wonderwerk is? Amen. Het jy angs om te aansit? Hy is Amen. Prys die Here. Amen. Wat doen? Daar sy. Prys God. Dankie Here, ons eer U vanmôre Prys die naam van vir die grootheid. Jesus. Almal hierso, niemand verdwaal nie. Dan kan jy net so doen. Daar kom nog. Ja, Here, ons prys U. Glo ons dat ons vanmôre gedwaal het. Amen. Man, dat die wêreld sal sien wat 'n wonderlike God ons dien. Amen. Prys die Here man. Ek wil vir jou sê die duiwel is vuil goed man. Ja, Hy het my hierdie week so moedeloos gehad, die Here hoor van my. Maar vanmôre voel ek pastoor Hardes, ek het moed om aan te gaan. Jesus. Amen. Ons gaan nie gaan lê nie. Weet jy wat wil die duiwel hê? Hy wil die bloedligte sien. Amen. Amen. Kobus 4 Tel op jou kop en dien die Here. Amen. Tel op jou kop en dien die Here. Jesus. Sit jou voete in die water, gaan na elke besigheid en sit jou, maar nie gegee nie daarin, ag ek gaan dit nie kry nie. As jy gaan, dan gaan jy in die geloof. Amen. En jy vat jou werk in die geloof. Amen. Amen. En as jy jou werk het, hou jou werk. Yes. Hou jou werk. Net asof jy dit Hoor gou mooi, doen dit asof jy vir die Here werk. Amen. Het jy optrek gees nie. Jy is die arbeider, is die loonwerk. Yes. Amen. Amen. Werk asof jy vir die Here werk. Dit is so, dit Prys is die Here. Dankie my boetie. Goeiemôre. Amen. Eerstens wil ek net dankbaarheid getuig Ja, prys vir ons die Here. almagtige God en Vader Amen. dat hy my deur hierdie tydperk Amen. gesit het. So. Beproewing. Ek was vir die derde keer weer in die hospitaal. So dat dan nou my beddings nou weer verander. Maar ek kan die Amen. ons almagtige God en Vader Yes. Amen. daarvoor. Ek wil net vandag iets sê gou. Ek het die Here gedien, maar nie soos wat Dit van dit moes gewees het. My Ja. vrou het 25 jaar gebid vir my, Hoor daar, hoor daar. omdat ek so 'n halfbietjie van die pad af was. Ja. Ek het baie gedrinkie, maar weet jy, ek is 'n ou wat as jy nie vir my respekteer nie, respekteer ook nie vir jou nie. Dieselfde met God, as jy hom nie respekteer nie, sal O, hy jou dis nie so respekteer. waar. Voordat ek gegaan het vir bevryding, was ek eendag een aand by die Kwaggas. Ek daar en 'n vriend van my, ek en 'n vriend van my het daar gaan. Ons kuier so 'n bietjie maar nie. En dis daar nou 'n klomp jong mannetjies nou ek as 'n oud soldaat ook. Gewees. Ander opleidings en allerlei klas. Ja. Maar ek is maar rustig. Maar moenie met my sukkel nie. Ja, ons prys. En toe ek besluit het ek gaan die Here nou volg, Ja. het ek dit die Sondag gedoen. Want dit was op 'n Saterdag. Ja. Ek het gegaan en vir die barman gesê, luister, jy kan nie, want hy laat enige persoon speel musiek. Hierdie Bluetooth, en die mannetjie speel net klomp gemors die hele tyd. En hy speel net daai en dan sit ek dood, hy speel net daai en ek gaan nou ek sê vir hom, luister, kan ek 'n bietjie my musiek aansit? Maar as jong laaitjies, die een is groter as die ander. En toe gee hy vir my so 'n Antwoord. antwoord wat ek nie wil hê nie. Nee. Toe sit ek maar nou rustig daar nou wag en ek kyk. En ek sien hy gaan in daar by die trolley, die lang een, en ek sien die kortetjie op. En hy staan daar by die trolley en hy haal my mes uit. En ek wil hom steek. Ja. Toe ek hom steek met die mes, toe keer hy vriend van my. En hy het my vas. Wow. Toe steek ek vir hom in die arm. Wow. Nee. En die mannetjie hou en ek wil hom en ek sê vir hom, jy het nie manier en dissipline nie. Nee. En toe het hulle my kalmeer gekry daar en ek het die vriend van my sommer in sy arm gesteek en my vasgegryp het. Maar die Saterdag, of Sondag toe sit ek daar, toe besluit ek nee, ek is besig om my familie Ja, dit is te benadeel, my kinders weg te dis kry. regtig so. En ek het toe besluit om te gaan vir bevryding by pastoor. En Dankie van daai Here. dag af, dien ek net die Here nou. Amen. En ek was kalm. Ek as 'n skoolie, hier 'n paar stap hier en hy is Hy is van die pad. Ja. Dan choke ons hom. Nee, tot hy dis manier tot hy manier. Hier gaan Tot hy manier. So was ek. En maar in elk geval en ek vra vir ja, ek sê elkeen van julle hier wat my in my probeer gehou het. Ja. Hierdie tyd van beproewing, want die duiwel is altyd lustig. Is baie waar. Hy is lustig en ek sê net altyd wyk Satan. Ja. Wyk. Jy is nie met die hierso nie. En, Dis waar. Ja, so dis maar nou net kortliks wat ek vir julle Ja, wil sê. ja. Amen. Here. En baie dankie vir julle almal. Dankie vir Inspirerend, ja. alles. Ja. En vir julle gebeur en alles. Hoe ek as ek aan die hospitaal is, ek gaan bid ek vir die mense. So, Amen. Ja. Ja, so ja, nee, ek is nou heel wat beter as wat ek was. Dankie Here. Dankie Here. Dankie Here. Dankie Jesus. Dit sal net beter en beter. Ja. Amen. Prys die Here Jesus. Prys die Here, prys die Here. Ek het net een seun gehad, nou het ek twee, maar hy is nou die oudste en nou die jongste bly naby. Prys die Here, halleluja. As ek nie so prys die Here. Ons gaan vanmôre God se Gees toelaat. Amen. Ek wil vanmôre elke broer, elke suster, Ja. pastoor, ouders, suster Selma, pastor, ook in die mooie naam van Pastoor Jesus. Yes. Kan ek weer vanmôre 'n ander naam poot? Kan ek weer Yes. vanmôre Ja, 'n ander naam poot? Dis nou die naam wat my hele week deurgedra het. Ja. En my staande gehou het. Ja. So ek is vandag dankbaar. Dankbaar Dat ek weer in ja. die huis van die Here kan Ja. kom. Dis die regte plek waar ek vanmôre is. Jy is nie vanmôre op die verkeerde plek nie. Jy is vanmôre op die regte plek. In die huis van die Here. En hier kan jy weer 'n lering kry vir die week. Ja. Amen. Ons Ons moet moet dankbaar wees. Ons moet dankbaar wees. Ons moet net so 'n tye bring vir julle. Want nog iemand ek ken die Here het my baie diep uit daar. In die wonderslede. Baie diep. Jy, hier kom, ek is 'n nuwe mens en ek is vandag 'n nuwe mens. Ek is vandag dankbaar. Ek is 'n nuwe mens. Ek kan al dood gewees het. Ek kan al verlam gewees het. Maar waartig die Here, hy weet wat se planne hy vir ons het. Weet wat hy doen, En weet jy waar staan ek vandag in die huis van die Here, man? Hy het ons gesukkel met my, ons het deur mekaar, man. Ek het gespeel die groot of klein, jy val. Maar weet jy wat is ons probleem? Daar moet eers iets op ons pad kom. Ja. Daar wil ons na die Here toe gaan. Ja, dit is die Gaan waarheid. na die Here toe, man, gaan skuil by die Here dag en nag, man. Hy is die persoon wat vir ons sorg, Hy is man. die een ja. Deur die hongerte, man. Deur die warmte, deur die koue, dis deur die storms. Hy is die persoon wat vir ons elke dag beskerm. Né? So ons moet bly by die Here. Ja. Ons moet bly by die Here. Bly getrou aan die Here, man. Hy is getrou, man. Né? Ek Here, maar ek was deur mekaar. Deur mekaar, deur mekaar. Maar die Here het my sien kom red. Ja. Kom maar red. Ons het ek en my vriende. Waar is die vriende vandag? Ja. Ha, waar is die vriende vandag? Toe ek na die bekering toe gaan, na die bevryding toe gaan, is my vriende weg. Ons praat nog so oor en weer met mekaar, maar hulle is nie meer so Hulle is close nie nie. meer daar nie. Maar so ek het sommer maklik op 'n sitter aan 'n drank, 1000 rand se drank uit gou. Ek drink hy wyn uit. Of 2000 rand is drink het uit. Hy stuur nog my, ek het so open gehad, hy stuur nog die manne. Jong, ek stuur sommer iedereen. Pas daar wat daar, sê my vrou moet daar vir jou 500 rand gee. En laat hy net hy 500 rand weer, hy sommer self met hy kant. Maar hulle kry 500 rand, ek sê wie? Hulle kry 500 rand kom haal. Dan drink ons. En so dis hier onder by die pap, by Jive kom, Jive haar broer. Jive en Pink Pen, die wat hulle lief. Hier aan, ek en my vriende, ons die kar is vol, hy is maar oor lei. Ons daar so by in die pap en ons drink en ons gaan te kere. Maar die duiwel is mos 'n lastige ding, né? Hy sit vir jou in plekke as jy môreoggend bitterspuit is. As jy daar sit in daai hoekie, as jy daar sit in daai hoekie, is daar nie vriende vir jou nie. Dan moet jy alleen daar staan. En dis al die probleem wat ons nooit besef nie, maar as jy by Jesus is, jy gee hom sommer Hy hou jou op die regte plek. En hy hou jou op die regte pad. Ek vra elke oggend, pastor, sit jy Selma. Hou, Here moet my behoed en bewaar en beskerm en lei my op. op die regte pad, man. Nee, lei my op die regte pad. Ek wil nie op 'n ander pad stap nie, man. Ek wil nie op 'n skof met mense wees. Ek wil nie meer met mense wees nie. En weet jy wat, die Here is so goed. Hy gee vir jou baie geduld. Want as die mense my vra, as daar mense wat in die lyn is laastig, as ek kom, verstaan nou, ek het Job se geduld, ek het baie geduld. Dan moet hulle lag. Pas, hulle moet lag. Ek sê ek het baie geduld, man. Verstaan nou. En as die ou mense kom en sê, kom ou mense, gaan staan aan die lyn. Ja. Julle moet die voorkeur en dan gaan ek kwaad pas as ons mense wat jong mense is, nie die groot mense, die ou mense, voorkeur mense. Is ja. Ek gaan nog lang lewe. Ek is lief vir julle ou mense. Ek kom die ou mense daar buite. Ek is baie lief vir julle ou mense. En dis waar die Here sien. Waar toe ons jy staan en wat ons doen. Maar ek wil net julle vertel wat toe gebeur. Ek en my vriend, ons drink en ons 'n sterk drank en ons dans. En kyk, jy moet nie my tone trap as ek haar as ek daar die pap is. Bly weg van my. En as vriende daar, ek is net so groot van die, net so dik. Pastor, so dik groot jong. En dan is so kleintjie en dan is maag en vet is aan. Maar ons daar die pap. Ons dans en ons drink en ons gaan kere, maar nou wil ek maar met die bier mos nou uitloop. Want hier sit nou, ek sien toe, daar sit 'n polisieman buite. Hy sit te drink in die ven, sit te drink, maar hy sit te drink in die ven. Dink, nou gaan het met die dinge. Ja, gaan ek maar my wyn uitloop. Dis mos hoe ek werk. Ek het my bier en ek sê maar nou kom ons gaan. Ek het my bier en daar toe uitloop, toe kom hy. Toe kom die eienaar van die pap en hy het my. Hy sê, "Sy, waar nou hy my bier?" Kyk hom so. Sê, "Jong, wat maak jy nou?" Hy sê, "Maar net jy kan uitgaan met die bier." Ek dink maar hier staan 'n polisieman aan die ven te drink. Ek sê, "Raai man, vat die wyn so." Sê ek, "Maar my broers, maar vat die wyn so." Ek sê, drink weer. Hy het nog weer gedruk en toe het ek hom pas, dan gooi vir hom. Ons is binne pas, dan gooi vir hom buite. Hy is groter as ek. Ek gooi vir hom buite pas. Maar toe ek die man gooi en hy val, toe ek my kop oplig, toe is dit net bloed. O ja. As dit mense, as net bloed. Ek praat van die bloed het so gaan. Die bloed het so plas gemaak so. Toe ek my kop op. Toe ek so opstaan, toe dink ek maar die man het nou in die glas geval. Ek het nie glas geval nie. Toe sit die my vriend, die groot dik jong, steek sy nek net so lank slote. Niemand het gesien nie, niemand het gesien nie. Daar dink ek het 'n meisiekind Ja, gesien. meisietjie wat by ook. O ja, wat gewerk het daar. Sy het gesien. Toe stiek hy daai man so, ek het gedink die man het in 'n glas geval. Pas is so kan ons lang agter tralies gesit het. Maar weet jy wat? Ons het 3 jaar kollektiewe straf. Dit was die langste van die kollektiewe straf. Maar dit was Maar net om ons kan lang, lang, lang. Maar wie wat die Here net weer met my kom praat en sê, jou Tot vrou hier toe, ja. wat 'n lang kant. Is ja. Jy is op verkeerde plek. Jy is op verkeerde pad. Kom, laat jy daar by jou vrou kom en ons sien met ons. Dis lekker daar by die Here man. Dis lekker daar. Gaan na die Here toe, kom bly by die Here man. Dis lekker daar. Dis hoekom ek vandag vir u kan getuig hoe lekker is dit daar by die Here man. Dis baie lekker man. Jy sal nie spyt wees nie. Ek doen, pastor. Ek doen alles in die Here soos ek laas gesê het. Ek doen al. Ek vergiet aan die Here. Wat aan die Here nie, ja. Ek ken hom in vergiet hom. alles. Ek doen alles. As ek 'n ding gedoen het, dan sê ek vir hom dankie, want hy het my die krag gegee. Aan die wysheid Die mense, die mense. Hy het my daardie krag gegee, net om bale af te lei, net om 'n ding vas te draai. As ek hom klaar vasgedraai het, dan sê ek dankie. Ja, want ek kan nie dankie, Here, sonder hy het my krag gegee. Pastor, soos ek sê, ons kan lank in die tronk gewees en ons kan voorkom. As daar iemand dood gewees het, né? Maar ons lang, lang. Maar as jy nou nog in die tronk Maar hoekom moet die Here eers met ons Want dit is omtrent so 18, 15. eers met ons daardie pad stap? Moet daar eers iets met ons gebeur voordat ons na Jesus toe gaan? Of kan ons net eie vryheid na Here toe gaan? Here Jesus, Here wil hê ons moet net ons vryheid kom aan. Nou moet ons eers ons voet gaan staan. Paas dieselfde my seun. Daai seun, ek is vandag so dankbaar vir daai seun, paas nou. Hy is vir oh, hy is soos hy daai kleintjie van ons nou. Regtig, pastor. Hy moet net weer sorg dat hy hier in die huis van die Here kom. Maar hy praat van die Here. Hy praat van die Here. Edwin, hy het nie vergeet die suster. Hy praat van die die Here, pastor. So hy gaan nie kom. Ek is geduldig met hom. Ek is nie haastig met hulle nie. Maar jy moet as ouer moet jy met hulle praat. Jy moet hulle bemoedig en jy moet hulle vermaan. So ek is dankbaar vir die Here, man. As lekker om by die Here te wees, bly by die Here, mag die Here vir julle seën. Prys die Here, prys die Here, dierbares. Jy kan nou, ek moet net gou, ek vergeet gou. Pastoor, wie was het wat hier was? Kan haar nie onthou. Hy was op die direksie ook gewees. O, pastoor, Hy het in die saal. Wat in die saal gepreek. Ja. Vir Edwin 'n woord gehad. Ja. Marius nie, reg? Nee. Ah, dat is pas maar Marius, ja, hy was Met nog hard ons moet nog hard gewees. Ja, hy het so grys hare met 'n bril. Ja, het was ons maar nog hard Nee, was nie gewees. moderator nie, was nie Het was moderator. hy nie. Ek gaan nou sy naam. Dis 'n ander man. Ah, Ja, Nee, pastor. was nie moderator. Jy was nie moderator nie. Hy Ek gaan nou was hier uit dinges Hy het uit die uitgekom. Transvaal uit. Yes. Ja. Hoor gou mooi. Sy van die Duplessis nie. Nee, nee. Nee. Nee, maar- Moderator nee, nee, was nie moderator nie. Hy het ook geprofeteer. Hoor gou hier. En die Here praat daai oggend. Terwyl die pastoor, maar ek gaan nou op sy naam kom. Ek ken hom baie goed, 'n godsman, 'n ware godsman. Terwyl hy op pad hiernatoe is, sê die Here vir hom Op die pad. Op die Op die pad. pad. Hy Hy's gaan 'n een jong man. Yes, ek onthou Hy's die pad. koppig, hy's loskop. Ja? Maar die Here sê hy gaan inkom en hy gaan die Here dien. Nou En hy nie. gaan Nou Pastoor Ferreira. Yes, Pastoor yes. Ferreira. Ja. Ja. Hoor gou Hy mooi. was aan die saaltjie. En die gewees. Here sê ja, hy gaan inkom en hy gaan die Here dien in gees en in waarheid. En terwyl hy so staan, toe sê hy kom jy vorentoe, dit vir jou wat die Here gewys. Dis 'n Besef jy hoekom het die duiwel so geskop teen Edwin? Ja, En ons gaan hom bly roep. ja. En so Ons gaan baadjie. hom liefde gee. Het hy pastoor vir Edwin aan Ja, hy het 'n baadjie aangetrek. Die mantel van die Here oor Ja, hom. ek onthou Hy dit. onthou nog hy baadjie met my baadjie. baadjie. Amen. Ja. Prys die Here. Sien julle nie? Ja. Amen. Die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu. Maar as God gesê Ja, het, dat nie toe. God het vir jou gesê, kry jou reg my broer en stap in die geloof en gee jou voet in. Dit gaan nie help om te sit by die huis nie. Doen jou deel. In die geloof, ek praat nie van moedeloos. In die geloof. Te Amen. Stap in die geloof. In die geloof. Prys die Here. Die Here praat vanmôre met my. Hierdie week was ek moedeloos. Want my oë was op 'n mens wat die hele tyd vir my storie. Yes. Simbamba se maatjie. Maar hoor mooi vanmôre, God gaan vir my deurkom. Halleluja. God gaan vir ons deurkom. Ons is meer as oorwinnaars. Ek wil aansluit by die broer terwyl hy vertel dat hy met die bier uit is buitekant toe. Ons is in Westlake. En dis ons laaste aand op Westlake. Nou op Westlake, nou dink 9 uur, dan maak die hekke toe. Die karre wat buitekant staan, staan buitekant. Staan buite. Pas meneer Kriel of Greef, ek dink Greef, hy was die nee, hy was die hoof van die skool, wat noem jy die Bestuurder. Nee man, die hoof van die skool, die sê gou die hoof, nee man, die hoof van die skool. Is die prinsipaal, die prinsipaal, ja. Ja. Hoor gou mooi. Elke Sondag dan, ag elke Maandag gaan preek hy omtrent dieselfde storie van jou net het gebreek, die kosbare parels is weg. En dan sê hy die volgende voertuie het weer buite gestaan die week. Die Audi. Ek ken al die Audi se eienaar Johan Viljoen. Wanneer is jou voertuig binnekant? Ek sê elke dag behalwe Woensdagaande. Woensdagaande is dit De Kuile Hotel toe. Ek onthou dat. En dan kuier ons, want dis langarm. 'n Pa smaak van langarm gooi. Maar saam met die langarm het jy petrol nodig. Ja. Is dit waar? Ons is in Amen. Westlake. Ons kry iets soos R25 'n week of so. Ai. Kry ons. Ja, dis nog veel, pastor. Ja, maar Dit was dis min geld. dierbaar. Dit was Maar min, maar koop dit ons was baie. 'n papsak. Ken julle papsak? Hoe papper die sak is, hoe papper raak jy. Amen. Papa raak jy ja. Maar sit ons hom in die kar. Dan koop ons elkeen een bier. Dan gaan ons uit, dan gaan maak ons hom vol, ons drink hom uit, dan maak ons hom vol papsap. Dan kom ons in. En Christie Loopsher, ken julle hom? Elektriesien hier. Hy is die laaste aand is hy saam met my. Ons is so 4 ouens. Mense, ek wil vir jou sê, die duiwel is 'n slegte betaler. Ja. Die een nou het 'n mooi vrou. Daai aand is daar 'n lelike ou tannie. Nou sê vir ons, ja, ons sê vir hom, jy sal nie by daai ou tannie nou het hy daai ou tannie en hy squeeze daai ou tannie. Ja, dan ons lag maar in elk geval. So gaan ons uit. Dan gaan maak ons die bottel bier vol met papsap. Kom ons terug gaan drink ons. En so stop hulle vir my. En sê, hoorie, jy gaan nie weer uit nie. En een van die ouens, hoe kan die ou, ek kan nie nou sy naam, ek wil ook nie sy naam, wat met die ou tannie, nou sê hy vir my, gaan haal vir my bier, ek sê nee, ag, wyn, hy sê nee, het ons gestop. So is hy en die ou tannie daar uit. Ons het saam met hom soontoe gery. Toe ons na die party uitkom, laaste, heel laaste, ons maak die baan oop en ons maak die baan toe. Toe ons uitstap buitekant toe, Kalkol, hy het so stanza, onthou julle die stanza? Yes. Hy het 'n stanza gery. Kan onthou een aand tel ons mekaar aan, voortrekker, wegtrek ons mekaar, trek ons, tel ons mekaar op. Ek het die Audi, hy het die stanza. Hy ding het 'n beat gehad. Nie. Hy ry ons en ek sien nie, hier het hy ingedraai. Ek is maar van 4de af terug 2de toe ek drop hy klas. Volgende oomblik kom hy so 'n knop op die bonnet uit. Toe het een van die nie pistons, een van die Wels, ja, toe skiet hy uit net. En hier gaan ek poep, poep, poep terug Westlake toe. Hoor gou mooi, en ek en Christie kom buitekant daar se Kalkol. Nou sit ons in Westlake. Ag, in Kuilsrivier, waar lê Westlake daar vandaan? En ek stap na een van die ouens toe en ek vra vir hulle, hoorie, kan jy vir ons 'n lift gee nie? Waartoe? Hy sê, nee, maar ons ry nie nou so toe. Christie sê, nee, vat my net na my ma toe, hulle bly hier in Bellville. Die volgende oggend kom ons die laaste dag op Westlake in die klas. En ek sê vir Grobbies, ek sê, nee man, hoe is jy dan man, jy drop ons, jy los ons net so. Hy sê, ek smaak om op jou bek te stamp. Ek sê, hoekom? Hy sê, ja, toe die polisie by julle kom, toe sê julle, julle ken my nie. Ek sê, nee, hoe so? Hy sê, hulle het my toegemaak, ek het die laaste aand geslaap in die tjoekie. Amen. So hoor mooi vandag. Ek breek nie daarmee nie. Ah, nee, dit is Maar dis die weg wat die Here vir my gehelp het om deur dit te gaan. En om te getuig. Ek sê vir Suster Selma toe ons hier begin werk, weet jy, daar is iemand wat ek baie graag weer wil sien, is Christie Louw. En een dag gaan sy bespaar in. Ek sit in die kar en sy bly te lank weg en ek kom en ek stap in die Spar. En ek sien hier staan iemand op 'n leer, maar hy het lang hare. En ek kyk so, ek sê, my magies Christie, is dit jy? Wat maak jy hier, jong? Hy sê, ek werk hier. Ek sê, nou wanneer het jy nou 'n moffie geraak met die lang hare? Hy sê vir my, nou wanneer het jy 'n dominee geraak? Jy was aan die slegste van ons. Prys die Here. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? God het 'n plan met jou vanmôre. Amen. Amen. Jy kan nou vanmôre sê ons praat oor ons verlede, maar hoor mooi. Ek, my verlede is verby, man. Ek is 'n nuwe mens in die Here. As ek daar deur gegaan het, het ek nie 'n sieke las gehad nie. God het my daar deur gevat. Dat ek besef, dis God alleen wat my aan die Amen. Pastoor, hoekom is jy so op siele? Weet jy hoekom? Ek was die helping van die helpinge. Hoor daar. Ek het 'n pastoor gehad wat 2 jaar vir my gebid het. Woensdae aand het hulle bid hier, dan hoor ek hoe roep hulle ons name. Ek dog ek gaan, man. Hy speel 'n boeremusiek dat die honde lekker die jive aan buitekant. Amen. Maar God het sy tyd gehad. En deur 'n boekie, hy God, kom ek tot bekering. Hoor mooi vanmôre, het ek al afvallig geraak? Het ek al God teleurgestel? Ek het nog nooit afvallig geraak nie, maar ek het God al teleurgestel. Ek het die week God teleurgestel, want ek het begin twyfel. Hoor mooi, ek staan nie by die swembad, maar ek is uit die gees uit. En ek het seer. En ek moet sukkel in die swembad. En ons het eers hierdie ding opgesit om het hom vir ons gebring. Ons het 5 ure gesukkel. Toe sy erger as wat hy was. En ek stap hier uit en ek is uit die gees uit, die Here hoor vir my. En ek staan daar by die swembad. En nou moet ek die pyp uithaal, ek gaan nie weer buk nie, net ons steur die broek om. En toe ek vooroor buk, ek het net een kort broek, ek het niks aan, ek het net een kort broek. Hy is my slaapbroek, my uitgangbroek, alles. En hy steur ook van hier af tot agter. Steur hy, ek sê, Here, en Selma sê vir my man, los die fan tot die geld gekom het. Ek sê, man, moet ek nou die hele tyd wag tot die geld kom? En ek besef onmiddellik, Here, ek is opstandig teenoor U. Is dit waar vanmôre? Ons moet so oppas, kind, hoor nie vanmôre hardes. Ons moet so oppas dat ons nie opstandig word teen hierdie lewende God nie. Amen. Is so maklik raak ons opstandig, want ons wil is nie ondergeskik aan God se wil nie. Weet jy wat ek het geleer? Ek het geleer om te wag op die Here. Amen. Hoor gou mooi. Weet jy wat ek sê vir Suster Selma, julle besef nie. Ek het alles kon ek doen. Ek het nie nodig gehad om vir iemand te vra nie. Maar my omstandighede is so wat ek niks kan doen nie. En as jy iemand iets voel, 'n vraag, en dit lyk vir jou, jy het hulle lewe vir hulle gevra, dan moet ek oppas dat ek nie opstandig raak nie. Is dit waar vanmôre? Amen. Bid vir my man, bid vir my dat die Here my sal help, dat ek nie opstandig sal word nie, dat my oë op Jesus en hom alleen sal wees. Ek sê weer, toe ek tot bekering kom, toe sê die mense in Uitenhage en op Ceres, los hom net man. Kyk hom. Los hom net. Hy sal dit nooit maak nie. Hy het nou net gelos, sy lewer is op. Het jy al gedink dat jou lewer op is? Sy lewer is op. Ons gaan die eerste keer Uitenhage toe, ons gaan lede in Christus toe. Daai aand, pastoor Lottery, is in 'n huisie, hy kom so afgekoord daar na ons toe. En hy sê, so sê die Here van die leerskare, julle gaan sterf in 'n motorongeluk. Ek skrik my tot bekering oor. Hy sê, gaan uit en stap om julle voertuig 7 maal en pleit die bloed van die Here en ek gaan julle genadig wees. Ek besef, Here, nou is ek met 'n almagtige God. Hoor mooi, ek trek die streep. En ek begin te stap 7 keer, maar nou stap ek stadig, nou kyk ek rond eers. Want as hulle my nou sien met hom, sê hulle, sien jy is alweer gesuip, kyk hoe stap hy om die voertuig. Hy soek seker die sleutels, amen. Maar ek het die 7 maal omgestap. En toe ek in die huis inkom, toe sê die Here, so sê die Here, omdat jy gehoorsaam was, gaan jy nie ongeluk wees, maar jy gaan bly lewe. Ons vergeet daarvan. Ons vergeet daarvan. 5 jaar later. Op pad Oomie was die aand saam met ons. Oomie kan sê, hy lieg nie. Gaan ons Ceres toe, ons in die oggende diens hier gehad, in die aande soontoe gegaan. Ja, dit was Goeie Vrydag aand. Gaan ons deur soontoe. Nou daar, na diens vat ons 'n kap of tee en 'n koekie en ons gesels. En ons ry. Oomie los my, oomie klim saam met ander mense in 'n Nee, kar. ekskuus pastoor, hy het ons het 'n nuwe Grand bus geding gekoop. En hy sê, kom hy saam met ons voorweg toe, wil dat hy wil hy lekker hê, ek moet die bus ry. Oomie sê toe die bakkie is nie goed genoeg. Hoor gou mooi. En van die gemeentelede, sy en haar 2 kinders, sit in die agter in die kar, in Ek het met die kom saam Ja, sit agter in die bakkie. En net daar verby Gouda, daai eerste plaas het jy kry so 'n ring hier, so wit muur. Toe ons daar kom, kom maar 3 karre van voor af. En die laaste kar dim nie. En toe hy verby my is, so naby soos die broer van my op. Toe staan 'n Brahman bil in die pad. Ai. Maar hy staan nie met sy oë dat ek die blinkers sien nie. Hy staan met sy sterre na my toe. God dank, ek het nie kans gehad om briek te trap nie. En ek slaan daai Brahman bil met 'n 1600 Mazda Rustler bakkie. Ek slat hom, hy lig. Hy val op Suster Selma se kant. Dat die dak was plat bo op haar kop gedruk. Voor het die windscreen so gesit. Ja. Al wat met haar gebeur het, sy kan nie uitkom nie, sy het by my kant uit. Hier was 'n snytjie op haar been, dis al so klein snytjie. Hoor gou mooi. En die mense skreeu hier agter in die kar. Is Alida van jou. Alida, hulle skreeu. Eerste ding wat Suster Selma sê, hulle is hysteries. Hoe gaan ons Woensdag huisbesoek doen? Nie oor die kar nie. Hoe gaan ons Woensdag huisbesoek doen? Yes. Suster Selma was so op. Ek het elke liewe aand van my lewe. Pastoor, hoekom kom doen jy huisbesoek? Hey man, ek het genoeg huisbesoek gedoen vir jare. Elke liewe aand was ek by ander mense. Daar was mense op Voorberg. Hulle wou gehad ek moet elke aand daar kom eet. Ek sê later, nee broer, ek kan nie. Toe hulle burg trek, toe trek hulle aan burg, toe gooi hulle allerlei kos voor. Prys die Here, so moet oppas as mense in die burg trek. Wat hulle gewoonte raak aan jou nie. Amen. Hoor gou mooi. Baie waar. En iemand, ek kan nie onthou nie, iemand sleep vir ons die kar in. Wie, oumetjie, was dit nie daai man met die kombi nie? Was dit nie julle met die Ja, kombi? ons het, julle het gebel, ons was toe al by my huis op Voorberg, toe bel iemand. Toe gaan ons terug. Toe sleep julle my. Osie het hom gesleep. Okay, toe sleep hulle my in. Die panel beater, wat is sy naam? Ek het mos agter in die bak gesit. Wat sy panel beater? Hier. Wat hier by Gouda was. Nee, die panel beater wat hier. Die blanke Steven Horn. Hy bel my, hy het gehoor. Hy sê vir my, pastoor, ek kom haal jou bakkie. Ek sê, my broer, jy moet weet, ek het hier 'n dooie hoender in die bankie. Maar ek het 'n God wat al die geld het. Hy sê, nee, ek kom haal hom. Hy sê, want die boer sal moet betaal. En ek kom haal hom. En die boer bel my, die boer sê vir my, hoorie, die kar is 18.000 rand se skade. Dis baie meer as wat die bakkie werd is. Ek sê, nee, ek gaan nie my bakkie nie. Nee. Hy sê vir my, ja, hy bring, en hy gee vir my die 18.000 kontant. Toe die bakkie klaar is, die dag, gaan ek om die bakkie te gaan haal. En toe ek daar by Steven kom, toe sê hy vir my, hoorie, dis 12.500 rand. Ek sê, nee jong, hoe werk jou ding aan? Hy sê, wat? Ek sê, jy het gesê is 18.000. Hy sê, van watter planeet af kom jy? Die ander mense stry my prys af, jy stry my prys op. Hy sê, ek het pirate parts gebruik, maar my bakkie is 100% reg. Ja? En ek het 5.800 of iets in my sak. En die Here sê vir my, was jou hare, pak jou koffer. Ek is op pad hiernatoe. Toe tot 5 jaar laas was Suster Selma by haar ouers gewees. Klaar, jy gaan ry. Ek kom by die huis, ek sien hier staan die koffer, haar hare is mooi gedoen. Sy is bietjie mooi gemaak, sien jy? Yes. Ek sê my bokkie, wat nou? Sy sê, nou gaan ons uit 'n nacht kom. Yes. Ek sê, maar wat? Sy sê, ek weet jy het geld. Ek sê, wie sê vir jou? Sy sê, ek weet die Here het vir my gesê, ek gaan geld hê. Ek sê, vir haar, kom kyk gou hierso. Die tyres is airplane. Hulle is air binne en plane buite. Sy sê, ek het die saakie nou uit 'n naag toe. Ons ry, ons kry daar van ek Jeffreys Bay beginne te reën. Ek moet vashou, daai bakkie loop net so in my. Hy is so glad, so glad. Ons ry en ergens net so 50 kilo's voor uit 'n naag. Draai af van die nasionale pad af, maar jy gaan so afdraande af. Dan kom jy by 'n tee en hier sit 'n brug. Suster weet waar ek praat. Daar na Rocklands toe. Soos wat jy uit ja. Ja, na Rockland se kant toe. Ja. Toe ek aankom na die stopstraat toe, toe sien ek o 'n mens. Jesus. Jesus. Hier staan die spiekop. Hy staan daai kant. Hy En ek stop mooi en ek trek weg en ek sê, Ek dink kyk jy maar my broer, kyk jy. ek sê hier kom dit nou. Daar by die plek. Hy sê vir my, ek doen net gou 'n ondersoek, waar is jou lisensie? Hy sê, kan jy met die kar ry? Jy's 'n groot mens. Van waar af kom julle? Van waar af kom julle? Ek sê van Portable af, met die tyres. Hy sê, kyk hier so man, die draad kom al uit. Ai julle. Hoor mooi vanmôre. Ek sê asseblief, wees my genadig, ek vertel hom. Hy sê, was jy onder die bloed van die Here? Ek sê ja. Hy sê, ry, ek gaan jou nie skryf nie. Ons gaan skryf. En ons ry broer en ek bel my vriend daar. Ek sê, hey my boetie, jy moet vinnig maak dat ek bande kry. Weet jy, ek koop 5 splinter nuwe bande, Ruben. 5 splinter nuwe bande. Goedkoper as wat 4 retreads my hier sou gekos het. Ja. En ek het geld om vir my skoonouers kos te koop vir daai tyd wat ons hebben. En ons kom terug, ons het petrolgeld en ons kon hier kosie kom koop. Ander mense wat versekering, maar die Here het vir my, o ja, toe ons die ongeluk maak. Toe sê die duiwel vir my, en nou? Gister het jou oudste broer jou gebel. En gesê, hoorie, asseblief man, het jy nie kop nie? Het jy versekering? Ek sê verseker ja. Hy sê waar? Ek sê by die versekeraar. Hy sê by wie sit? Ek sê by Jesus. Hy sê vir my, nee jong, jy moet na Standard of Santam toe gaan. Ek sê ek is by Jesus man. En die duiwel sê vir my, en nou wat gaan jy nou vir boetjies sê? En daai liedjie kom by my op, blye versekering, Jesus is my. Amen. En God kom vir my deur. My bakkie lyk beter na die ongeluk as voor die ongeluk. Amen. En ek het 5800 rand in my sak. Dien ons nie 'n groot Ek wil gou vir julle iets vertel. Die Here sal nog iets vir my sê, was jou hare kry jou reg nie. Die koffer is in die gang. Amen. Ek staan net so regop. As die Here sê gaan, gaan hy jou tyres ook bewaar. Amen. Hoor jy wat ek jou sê? Amen. Man, ek is bang vir niks gewees nie. Amen. Ek gesê die Here sê. Nou is jy bang vir alles. Ek is bang vir niks. Ek is nou nog bang vir niks. Amen. Maar in elk geval, hierdie week bel die mense wie ek die goed gestoor het. Ek het vir haar gesê, hou die goed net tot die kerk klaar gebou is. Huh? Sy bel, sy sê die goed moet jou kom. Ek staan so, ek sê maar Here. Maar die Here sê vir my, jy het mos gesê, as die kerk gebou word, moet die goed al lank al hier wees. Wag, ek wil jou vertel. Ek wil jou vertel. Hoekom dink jy staan hulle hier? Die kerk is al Ja, ek het nog vir die Here gesê, ek sê Here, hoe gaan ek dit goed gou genoeg van daai kant af kry? Hy het dit laat kom. Yes. Ek het op pastoor op 'n woedag. Ja. Die Here het gesê, as hierdie kerk gebou geword het wat die mens hom wou gehad het, was daar nie 'n getuie nie. En is so. Daar gaan 'n getuie. Yes. Hoekom dink jy die Here het die goed nou al gebring? Hy bring hulle want hy weet is nou naby. Ja. Ek wil vanmôre die Here loof vir hierdie Amen. tyd van my. Terwyl ek hierdie week so moedeloos is. Amen. As ek iets negatief Ek wil want ek is negatief hoor. Hy was baie negatief. Pastoor Hardes, jy dink jy raak negatief, Ek ek was wil baie negatief. En weet jy, die duiwel het 'n manier as jy op die laagste is, dan bel iemand jou wat ook in die laagte is. Dit is ja, Dan wil hy jou nie, jy moet hom optel. is so waar. Dan is jy lus om te sê, kan ek nie nommer 12 in jou bek indruk nie. Ek is so moedeloos, dan wil jy nog hê ek moet jou versterk. Amen. Maar hoor mooi vanmôre. Ek het amper vir jou gesê en hom speel man. Jipne, ek is moedeloos. Amen. Maar ek eer vanmôre die Here. Amen. Weet jy nou was iemand man. Ou broer Willa Leng. Hy bel my. Ken julle vir broer Willa Leng? Ken julle ou Godsman? 'n Man van God, 'n murgemeen. Altyd hier gesit. Hy bel my. Hy sê pastoor, die Here sê so kort grys man. Ja, pastoor. Die Here sê ek moet vir jou bid. Jy's in die laagte. Wow. En hy bid vir my. Nee, liewe Jesus, vlekkelose lam nie. Hy bid vir my. En hy maak my dinge los in my. Amen. Ek wil vanmôre vir jou sê, wanneer laas het jy iemand gebel wat die Here gesê het, bel hom nou, hy het dit nodig. Amen. Pastoor Pieter Swanepoelman met hierdie seer, ek bel hom en hy bid vir my en ek ervaar, Here, hier is al reeds 'n verbetering. Amen. Amen. Ja, Mag die Here En ek gaan nou een oggend toe luister ek op sê Pastor Pieter, jy moet partykeer jou gebed verander op. Amen. Toe bid ek in Engels. Toe Amen. sê ek, Father, come in Jesus name. Amen. He sent the money of the build of the church. Amen. Amen. Amen broer, kom getuig. Wil jy getuig? Prys die Here. Ek gaan my boodskap volgende Sondag bring. Nee, wat ons Want dit is nou te laat. Ek gaan nie nou nog preek nie. Amen. Ons het lekker getuig. Amen. Ek kom met almal die wonderkracht van Here. Ek vanmôre luister ek na Afrika getuienis ek en waar ek was saam met die stem, jy weet. Ek het getuig. Toe ek in die Kaap was, daar is my eggenoot getuienis. Ek het baie gevaar gesien die oggend as ek uitgaan om te gaan ry met tok op, wat sê vir my. En elke oggend wat ek goed pad toe gaan en hierdie oggend stuur hulle my op 'n warrel, hulle stuur my uit, doen 15 stop in die kop. My laaste stop was eerste keer Shoprite. Maar ek sê vir hulle, ek stry daar by die petrol, maar ek gaan nie die stop doen nie, because dit is 'n gevaarlike stop. En ek gaan toe, kom met Delft. Nou kom ek oor my lorry, nou op die groot die trucks aan County Fair geskrywe. Die lorry en dan voor Unitrans. Ek kom oor die brug toe fluit die manne al, die Pieter die 9 fluit hulle. Ek ry verby tot by die weer en ek sê vir die kontrole, ek gaan nie in nie, want hulle het wag klaar vir ons. En ek gaan toe met die lorry en hulle en sit ek moet gaan. En toe sê hulle as ek nie gaan nie, dan gaan hulle my skryf because ek wil nie instruction uitvoer wat hulle my gee nie. Ek gaan toe die lorry, ek gaan in die trok. Ek is in met die lorry. Ek het op hier nog praat met die kontrole. Toe kom my manne pastor. Ek wil nie weet hoe goed is die Here, daar is my vrou. Hulle kom nie, hy oomblik hulle kom hulle met gansie. Hulle het vier trokke vir my geroep. Ek is die vyfde lorry. Kom hulle met gansie, hulle kom met messe. Ek praat nog. Toe ruk hy my met die trok uit, pastor. Ai. Daar is my vrou, ek lê. Hy sleep my. Hy pastor, hy trok net so. Hy sleep my, hy staan bo my met die mes. En my kollega agter, hy lê plat agter by die lorry. Toe maak hulle leeg, pastor. Pastor, ek wil vir julle sê, die Here is getrou. Amen. Dis niks, ek wil julle vertel, een oggend moet ek weer toe gaan, dis 3 die oggend. Ek moet vroeger die werk is. Nou vir daai oggend, ons bid toe. Nou ons bly in 'n koot. Nou kom ons af by die Vierverligtingstraat. Daar het my vrou my afgesien, nou moet ek liever stap. Tot daar by Montebello moet ek stap om die man te kry, dis 3 die oggend. Omtrent daar by die hek staan die 'n kar vol jongens, pastor. Ja. Ek kom die oggend by, ek groet hulle. Môre, waar die ouer week, is jy die oggend week. Oh, nou wil hulle- Nee, daar is so, daar waar die curtain is, staan 'n jong man. Toe teen die muur. Môre pop, ek sê môre. Pastor. Pastor, ek is seker net so by die kar, pastor. Net so by die kar, pastor, hoe maak hulle kan leeg op my man. Leeg. Hulle skiet physically leeg, pastor. Ek is net daar, pastor. Pastor, vra my vrou. Ek, hulle ou so, en hy jong ook. Pastor, moet ek hoop, pastor, moet ek spring oor die muur, pastor, ek lê plat en die vrou bel weer vir my en ek trek my foon pap te maak, want ek wil nie met vrou nie. Ek het Pastor, hom afsien, pastor. pastor, Toe kom die polisie en hulle praat oor my wat so ek so vroeg op die pad, dus ek het my man net op die hoek gebring. Toe sê hulle nou, toe hulle dink toe ek het gaan drugs koop. Gevaarlik. So sê wat ek wil pastor sê, pastor, is hier nog goed die pastor? Amen. Is hier nog goed die? Amen. Was die wat met hierdie dakke nou, my man met hierdie skiet het. Amen. Want kyk, en nou moet jy met pastor as drug territory. Daai klomp kom met 'n ander area, kom drugs koop daarso en die mense moet hom afhaal van hulle area, pastor. Maar ek sê vir u, die Here is Here van goed. Die Here van ek Amen. wat ek beleef het. Beleef het, ja. Juffrou, wat ek beleef het daai oggend toe hulle my uit die lorry trek. Kan ek sê dis so sê hy man ook, sy is baie gelukkig ek het nie my kant saamgebring nie. Ai. Maar ek skiet ek jou net die dood. Ja. Because ons kom nie meer met die lag nie. Ja. Die vyfde lorry, daar het my vrou, ek was hier bubbel en pers, juffrou, potblou. Nou phone nie die baas, ek het terug daar by die polisiestasie, ek huis toe. Ja. Dis verskriklik. Wat toe sê hulle my, ek is in die helft van die besigheid in. Ai. En dan elke week trok hy, elke week, eendag het ek hier Khayelitsha toe. Gaan ek ook Khayelitsha toe met die lorry. Nou sê kontrole. 'n Suspek nou in Khayelitsha kon Crossroads kon Langa en Mfuleni al areas wat hulle mee bestuur. Ek is hier in, dan gaan ek oor die brug. Toe ek oor die brug kom, toe wys hy ou vir my. Wys hy ou vir my so, jy, ons wag vir jou. Jy moet verbykom. Ja, ek wil ek wil in die Kaap bly nie. Jy moet verbykom met die lorry. Nou het jy moet daai Shoprite as dit in die onderkant sit, nou jy moet ingaan by die huise ingaan, pastor, maar by receiving end op 'n pastor. Ek kan net om ek het, ja, toe ek sê ek het nooit my lewe gaan my wat ek wil sê, as die Here nie met ons is dan was ons almal, ek het ook almal tuine sit en waar by die Here is heilige getrou om vir ons te bewaar en te beskerm. Weet jy wat ek op pastor hard is? Ek bid elke oggend, maar ek weet as 'n gevaarlike area om in te gaan vir al die Kaap en pastor doen mos die areas, Elsies rivier, Bonteheuwel, Hanover Park, dis die mekaar plekke die waar. Bid vir pastor Hardus, vir pastor Hardus. Vir al pastor Hardus because the Hans die areas sien. As ons bid die bar, ons in die oggende bid vir mekaar die bar. Amen. Om vir die bewaker dan beskerm en dan is ek terug. Amen. So waar. Hier's broer Charles ook wat met die lorry ry. Ja. Ons het baie bid vir hom. Baie, ja. Ons het regtig baie bid vir broer Charles. Dat die Here weer op sy siel sal red. Net ja. Dat hy weer sal terugkeer na sy eerste liefde toe. Weet jy, ons sit in ons huise en ons worry nie oor ons huis. Yes, is waar. Ons is so ge-worried oor as dit net met my Me, gaan. myself and I. Ja. Mag die Here help dat ons oë sal Amen. oopgaan Amen. en dat ons vir mekaar sal omgee. Jesus suster. Ek wil net sê, ek gaan sommer net van hier af praat. Die week wat voor lê, eintlik vir elke dag, eintlik nie vir die week net nie, om onsself te bemoedig. Jakobus 4 vers 7. As ons voel ons word gewankel weer deur enige wat ook al, Jakobus 4 vers 7. Onderwerp jou aan God. Amen. Weerstaan die duiwel en hy sal van jou Amen. wegvlug. Ja. Hoe meer ons dit gaan doen wanneer ons so voel, Voel, ja. gaan dit ophou om met ons te Ja, gebeur. gebeur, ja. Dankie, Here. Regtig Dankie, Here. waar. Amen. Dankie Here. Amen. Kom ons doen dit. As so Ek wil net gou vinnig iets vertel. Asseblief broer. Toe ek laas jaar bevordering gekry het, né, toe moet ek in die Kaap gaan werk. Alright. Ek praat nie van die Kaap, ek praat van Delft, Elsies, Wesbank, Surrey Estate, allerlei plekke. Ek weet nie van die Kaap te ry nie. Ek ry met daai ding wat sê wat GPS, GPS. Ek ry met daai Hy ding. mislei jou. Kom ek sê vir jou, ek was deur 'n gewapende rooftog gewees, waar ek met AK-47's en goed, né? En ek het vrees in my lewe gehad, maar die Here is getrou. Amen. Ek Amen. het daar geen druppel vrees in my lewe. Amen. Ek het in daai areas gery. Ek ry na die Wesbank een oggend toe ek op pad winkel toe is, toe wys ek hom vir my, ek moet stop, ek moet omdraai net. Toe skiet hulle daar in die Wesbank so met mekaar, né? Maar wat wil ek vir jou sê, die Here is getrou en regverdig, né? Hy sal, as jy roep my aan die dag vir jou berading, Yes. hy sal jou uithelp. Hy moet my eer. Amen. Daar lê die probleem, ons eer die Here. Amen. Ons roep aan, hy help uit. En sê ons, sorry, ek weet niks van. Amen. Nee, o, dankie Here. So, en ek wil net vir julle sê, so ek het in snaakse plekke gewerk. Maar nou wil ek ook vir jou sê vanoggend, toe ek in Belhar gewerk het en ek het in Delft en daai plekke gewerk, was daar gangsters wat manne afhaal. Hulle is hitmans, soos laksmanne. O, hy. Wat vir ons private security by die winkels gedoen het. As daai man by daai winkel staan, hè, kan jy maar jou beursie in die kar los, jou kar ooplos, alles, né? Hoor daar. Daai man is soos 'n vlieg om my gewees die hele tyd. Hulle loop baie beweeg in die winkel, Dis né? net die Here wat dit kan doen. Loop daai man by my. Ja. En niemand pla hom nie. Niemand vra Ja, is bang, hulle is te bang. Want hy's 'n laksman. Ja. Hy Hoor? is nou dis jou. Hy maak jou gou, nee. Sure. Maar daar het die Here my geleer om nie meer vrees te hê. Amen. Amen. Want onthou, vrees is 'n duiwel. Dis ja. Vrees Is van is Satan. ongeloof. Is ongeloof. Is ongeloof. En ja, ons is mens. Ons Ek is- is net 'n mens. Maar moenie vrees nie, man. Ons dien iemand groter as vir ons. Amen. Yes. En ek wil jou ook bemoedig vanoggend, as jy sukkel met vrees, bid die Here. Hy sal jou help en die Here gaan dinge oor jou pad bring. Die Here gaan dinge oor jou pad bring om vrees weg te vang. Amen. Okay. Prys So ek wil maar net dit vanoggend vir Amen. Ek dink terug as evangelis Jannie Pretorius Met so klein. Mitchells Plain staan hy. En hy sê maar is rof. En hulle sê vir ons gaan jou sat maak. Hulle sê hulle gaan hom sat maak. En hoor gou mooi. Een aand sien hy die klonge skop 'n bol. Maar die bol rol net so eentjie gaan lê, dan skop hulle hom weer, maar as hulle hom skop sien hy daar spat sulke goed. En hulle skop hom tot teen sy karavaan se tent. Dat 'n mens ander mense so maak. En toe hy kyk, toe sit iemand se kop wat hulle afgesny het, hulle so skop. Wat 'n mens is dit? En ook hoof van een van die gangsters kom tot bekering een aand. En hy sê, Melanie, jy hoef nie te worry nie. By jou sal nie een dingetjie weggedra word nie. Ek sal kyk daarna. God vat 'n gangster en hy verander hom. Amen. Pastoor het het nou gesê om hom te beskerm. Kom kind van die Here, daai verf wat die suster vir ons gegee het. Kom ons vat dit in Jesus naam. Sê ek gou weer. Jakobus 4 vers 7. Onderwerp jou aan God. Amen. Ja, staan die duiwel en hy sal jou. Amen. Mag die Here ons help dat ons besef ons is meer as oorwinnaars deur Jesus wat ons die krag gee. Ons is Amen. vir almal van julle. Kom ons dien die Meester. Hy is trou. Pastoor Harde sluit vir ons af. Here, dankie dat U vanoggend, Here, vir ons kom ontmoet het in hierdie diens. Jesus, dankie vir die salwing, van die salwing deur die jukke, Here. Here, dankie dat ons vanoggend so uitsonderlike diens gehad het. Dankie dat ons vanoggend, Here, deur die Gees gelei was. Here, dankie dat ek en pastoor, Here, tog nie so aanspraak maak, Here, dat ons moet gehoor word, Here. Dankie, Here, dat U die mense wil hê, Here, dat hulle opgelig moet word, Here. En dankie Jesus vir elke getuie wat uitgegaan het vanoggend. Bid seën ons so verder, Here. Help ons deur hierdie dag, Here. Hoed en bewaar ons. Ek pleit die gemeente sonder die kosbare bloed van Jesus. En ek vra dat U ons weer volgende Sondag, Here, as dit U wil is en die plan is, ons weer hier bymekaar sal bring met baie danksegging. Amen en amen. En mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God ons Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here verwag op die wolke sê saam met my. Amen. Die Here is so getrou. Amen. Prys die Here, prys die Here. Ek het vanmôre ek het so daar, wat se woord gaan ek bring? Here sê staan jy een kant toe jy. Staan jy een kant. Ruben.